Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek het op my sypaadjie het ek 'n broodboom, 'n Natalensis, pragtige boom, staan mooi hoog en ek het hierdie groot liefde vir broodbome en hierdie spesifieke broodboom stoot toe nou 'n keel van sy sade, die brood soos wat party mense sal sê. En dis 'n vroulike boom en die keel maak sulke sade wat dan uiteindelik geoes kan word aan die einde van die dag as die regte styfmeel inkom en dies meer. So ek versorg hom met als en die keel begin oop te maak en nou hou ek hom dop. En eendag toe ek op die sypaadjie is en ek weet dis nou amper tyd dat ek nou van hierdie sade moet begin oes, toe sien ek iemand het klaar vir my geoes. Iemand het gestop en van my sade gevat. Nou ek hoop nou maar hulle weet om die goed verder te hanteer, dat daai sade nou nie net tot niets sal gaan nie. Maar wat ek vir u wil sê is, dit was nie hulle sin om te vat nie. En dit is nou presies hoe ons land is. Mense vat soos wat hulle wil, hulle doen net wat hulle wil en ons land is in 'n toestand. Maar ons kan 'n verskil maak. Ons kan bid vir ons land. Ons kan bid vir die mense wat besig is om ons land se koffers leeg te maak, die mense wat mense beroof en net vat wat nie hulle sin is nie, mense wat mense sal doodmaak net vir 'n selfoon. My vriend, kom ons van ons kant af begin bid vir ons land. Begin bid vir jou dorp. Daar waar jy bly, in die streek waar jy is, begin net daar te bid en vra hierdie groot koning om 'n verskil te maak. En ek kan u verseker, as ons gaan almal begin bid, dan gaan ons land verander. Dan gaan die hele situasie verander. Die ouens wat net vat wat nie aan hulle behoort nie, ons stuit hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Maar laat ons aanhou bid dat ons land weer gesond kan word. Herlewingsgroete.